Mijn naam is Dorothea van Sail, professor Dorothea van Sail. Ik is die uitvoerende directeur van die Tiger Aria kunstenprogramma in die Tigerfest. Wat een groot aria betrekt, wat strek omtrent van Khayelitsha aan die ene kant tot bij Goodwood aan die andere kant, Durbanville, misschien zelfs tot so ver soos Bloubergstrand, ons is sag in grense. Ons wil graag allemaal betrek wat enigszins bij hierdie feest wil welkom voel en dit wil bijwoon. Ek was baie jare lang verbonden aan die Universiteit Stellenbosch en het ook die woordfeest begin en hom uitgebouwd tot een van die grootste feesten in Suid-Afrika. En dan ook die WOW-project, die Woorde Open Werelde project, is ook een van mijn initiatieven. 2017 is ons eerste jaar, ons het begin in februari, so hierdie jaar het ons nog niet een vol program nie, maar ons het ons bekendstellingsfunctie natuurlijk op 20 juni, dan het ons een wonderlijke gala concert bij die Hoërskool DF Milan in augustus. Ons beplan een somerconcertreeks in die Jack Miller Park. Ons beplan ook iets rondom Braaidag. En dan vanaf volgende jaar, dan wil ons graag een programma hê wat ongeveer 22 weken beslaan voor die Tiger Aria kunstenprogramma. Dit is een combinatie van die kunsten met entrepreneurschap. Dit gaat ook om kunstenpreneurschap. En dit betekent dus eigenlijk dat ons wil kyk ook naar die zakenaspecten, naar die volhoudbaarheid. Ons wil kyk naar zaken zoals werkskepping. Ons wil kyk naar entrepreneurisch denk. En ons wil kyk dat ons een feest oprig wat niet alleen inlig nie en vermaak nie, maar ook opvoedt. Ons is vergelijkbaar, soos professor Svelle altijd sê, met een rekenaar waar dinge ingeprop word en waar dinge ingeplak word om die Engels te gebruik. Ons gaan dus wat reeds bestaan in die area, gaan ons gebruik vir hierdie program, gaan ons insluit by hierdie program, incorporeer, maar daarbij gaan ons kyk wat kan ons nog bijvoeg, wat er waarde kan toegevoegd worden. En dan één keer per jaar zal daar een tijgerfeest plaatsvinden, waar ons vooral gaan concentreren op successtories. Ons heel eerste Borgvast Prestige Academy, wat is Kinking gemaakt het, baie dankie aan hulle. En dan is ons baie, baie dankbaar dat die minister van Cultuur, Zaken en Sport ook hierdie project gesteun het, en dan uiteraard die stad Kaapstad. Dit betekent voor ons geweldig baie, dat die instanties aan boord komen en dat hulle vertrouwen in ons het. En ik moet sê, Tygerberger speel een geweldige groot rol in hierdie area, en ons is baie bevoorrecht om vir hulle te hê as ons primaire media vennote. Ons het toe besluit om in samenwerking met die Tygerberger te begin met een webwerf, om een oorsig te gee van al die interessante dinge wat reeds in hierdie area aangebied word. Ons het die juwels fantastisch, ons het die politiekarre, ons het Loukie Rotman, ons het die boere muziekgilde, ons het verskeie groot Christmas bands, ons het wonderlijke initiatieven in die verschillende gemeenschappen, ook wat die visuele kunsten betreft. En ons voel dat als ons al hierdie dinge wat reeds in hierdie area plaatsvindt, kan verpak en kan reklameer, om daar aan prominentie te gee, om dit op die voorgrond te stel, dan denk ons, dan kan mense begin om hierdie hele area na waarde te skat, vir wat dit alles biedt. En mense moet nie vergeet, dat Bellville die tweede stadsnodus is na Kaapstad nie. We want to make everyone feel welcome at this festival. My name is Hamlin. I'm the curator of the Rustin Frieda Gallery and Clay Museum in Durbanville. Ons is basies 'n kunstsentrum, so enig iets wat te doen het met kunst en kultuur. Ons het die galerij, ons het die enigste Clay Museum in die westelike provincie. Ons het ook verskeie studios waar ons kunstklasse aanbied. Ons het 'n mosaïek studio, 'n blomwinkel, 'n argitek en 3 goudsmede wat hier so werk. Dan doen ons ook muziekaande, ons doen poesieaande, as ook een mannenmark, wat het is om na uit te sien in november, ek dink is die 18de november, is een mark gerig speciaal net op die mannen. Ons het verskeie klasse, ons het teken en skilder, ons het vir volwassenen sowel as kindersklasse, ons het dan ook mosaïekklasse, linodrukke, sydrukwerk, waterverf,
enige ding wat interessant en kunstig is, kan ons een werkswinkel jy aanbied. Om kunst en bezigheid saam te gooi is altijd een moeilijke ding, want dit is twee vreselijk uiteenlopende dinge en speel nie lekker saam nie. Ek dink die geheim is maar om te doen wat jy oor passievol is. Ons het nie in het ingegaan om vreselijk suksesvol te wees of geld te maak per se nie. Ons probeer om ons deure oop te hou en aan te gaan om die dienste te lever wat ons doen. Maar ek dink toch as jy passievol is oor iets en jy werk baie hard daaraan, dat sukses wel sal kom. Currently on at the gallery you can see the solo exhibition of John Pace, the 2015 winner of the Sanlam Portrait Award, as well as a group show from the participating top 40 artists, and a solo exhibition by Sakile Mhlongo, who is the gallery committee favourite for the 2015 Portrait Award. And then for the rest of the year, we are focusing mainly on the Portrait Award, with entries coming in between the 3rd and the 13th of July. We are processing and judging for most part of the rest of the year, and then in August you can come and have a look at this year's winner of the 2017 Sanlam Portrait Award, as well as the top 40 artworks. And the 60 extra works from the top 100 selected by the judges will be displayed at Michaelis in town. Ja, laat ek sê, Erwin Swela is seun wat hier in die Tygerberg area groot geworden het. Ek sê altijd met groot vreugde dat in my tyd kon ons nog in die Elsieskraal rivier swem. Amongst others, I am Professor of Public Leadership at Stellenbosch University, also at Tilburg University in the Netherlands, a professorial associate with the Leiden University in the Netherlands. Ek was baie betrokke by die vestiging van die Groter Tygerberg Vennootskap. Die Groter Tygerberg Vennootskap is een innovatiecentrum wat kyk na stedelike vernieuwing binnen die Tygerberg area, onder andere rondom die Voortrekkerweg corridor, en dit sluit groot areas van my geboortegrond en uiteindelik daar waar ek groot geword het, namelijk die Bellville-Perrow area, ook Goodwood en ander areas omliggend in. Ons het die idee dat ons van hierdie plek die plek moet maak wat dit waardig is. Hierdie betrokke omgeving het 'n hele aantal uitstekende universiteite. Hier is eintlik 'n groot klomp kultuurgoedere. Ons weet dat daar 'n besondere bydrae gemaak word deur byvoorbeeld dinge soos die Tygerberg Kinderkoor, die Hugo Lamprecht Sentrum, 'n klomp van die mense wat in die gebiede soos Elsiesrivier, Ravensmead, Bellville-Suid, wonderlike kunstenaars, kore, die hele tradisie van langarmorkeste. Die bekende skilder Konrad Tuys woon nog steeds deur die genade in ons omgewing, in die Bellville-Suid omgewing. Ons weet ook dat Bellville was die bedrock, die grondslag vir die Bellville rock en die hele idee van Afrikaanse rockmusiek. So daar is twee goed wat gecombineer kan word en waar ons kan kyk na kunst en kultuur as 'n drywer vir publieke waarde en om waarde toe te voeg tot ons gemeenskap en uiteindelik te werk met die groot vraagstukke van samehorigheid, die skep van beter omstandighede om ongelykheid aan te spreek, om armoede aan te spreek en selfs werk te skep. Kultuur het nie net 'n kulturele waarde nie, dit het ook 'n sosiale waarde. Ons is baie ernstig dat ons met ons kultuuraktiwiteite, ons kunsaktiwiteite ook sosiale samehorigheid wil bou. En dan het dit ook 'n ekonomiese impak. As ons hierdie area as 'n bestemming van keuse, 'n begeerde bestemming kan vestig, dan sal dit baie goed wees ook vir die ekonomiese ontwikkeling, vir werkskepping. It is a project where we say that you can use arts and culture as the basis to create, first of all, very necessary social cohesion, where you can use arts and culture in an entrepreneurial way in order to deal with the big challenges in South African society. These challenges include challenges of poverty, inequality, and joblessness. So if we can create a program and a set of projects around this program, where we utilize our entrepreneurial capacity, our innovation, our creativity to really create a center for arts and culture in the Greater Tygerberg area, it will be a huge asset to our communities, because it will not only contribute to
improving the beauty and the aesthetics of our environment, but it will also contribute to the well-being of our people in terms of creating jobs, in terms of creating education, in terms of entertaining people, and in terms of informing people about the current realities, but also giving them some form of hope and some form of vision for the future. The provincial authority, in the case of this particular initiative, has really been very commendable in the sense that they've provided us with lots of moral and even financial support, and we want to thank the provincial government of the Western Cape and specifically Minister Andrew Maree for what she has contributed with her officials who have received us in town, showed us hospitality and has really treated us very well. Similarly, the city of Cape Town, a city that co-creates value for its citizens, have contributed to our endeavors. We have had support right from the top, from the mayor, Alderman Patricia de Lille, but also from all of her officials and the people in the various departments. Too many to mention, but we are extremely grateful for the support. We are making this an entrepreneurial endeavor, and we will be creating our own resources by means of the things that we do, because we deal with this in an entrepreneurial way. However, we need the support of businesses, we need the support of civil society organizations, we need the support of the universities and the colleges. We need that support in kind, but also by means of financial contributions. We want to run a 22-week program within which we inform, within which we educate, within which we entertain, and we want to do so in a socially entrepreneurial way, and in that way create value that will actually astound people in this area, so that we can make the Greater Tygerberg area an area which is a cultural and art destination. Kunstenaarskap het daarmee te maak dat rondom kuns en kultuur is daar ook ekonomiese bedrywighede. Ekonomiese bedrywighede wat te maak het met nie net die kunstenaar nie, maar ook bedrywighede wat te maak het met die feit dat 'n mens uiteindelik iets op die planke moet bring of iets moet skep. Dit het eintlik 'n inherente innoverende kwaliteit. Daar's dus kunstenaars betrokke, maar daar's ook mense betrokke wat stelle moet bou. Daar's mense betrokke wat uiteindelik voorsiening lewer aan die kunstenaars. Daar is aktiwiteite rondom geleenthede, daar's aktiwiteite rondom doodgewoon shows wat op die planke gebring moet word. Al hierdie dinge gekombineer skep geleenthede waar mense ekonomiese voordeel kan trek. Dit is ook so dat kunstenaarskap gaan weier as net die kunstenaar en die direkte aspekte. Dit is bekend dat daar groot gebiede is in die wêreld waar kunstentrepreneurskap of kunstepreneurskap gelei het daartoe dat nuwe woongebiede geskep is, of selfs dat ouer woongebiede gebruik kan word om op een of ander manier die kreatiewe mense, die innoverende, die skepende mense bymekaar te bring. Kom ons maak maar 'n voorbeeld. Boston in die Belleville area is 'n pragtige woongebied met wonderlike lane en strate, pragtige ou argitektuur. 'N Mens kan eintlik in kunstenaarskap kan jy hierdie gebiede gebruik om koffiewinkels te kry, om skepende talent bymekaar te kry, om vernuwing te bring, om stedelike vernuwing te bring. Die hele idee van kunstenaarskap het te maak met die skep van estetika, mooi gebiede, geleenthede. Dit lei daartoe dat daar aktiwiteit is, dat dit uiteindelik 'n entoesiasme en 'n stel dryfkragte skep waarmee ons van die wêreld 'n beter plek kan maak. Ons het in hierdie area, soos in die res van Suid-Afrika, het ons die uitdagende probleme van armoede, werkloosheid en ook ongelykheid, en ons wil kultuur en kultuurondernemerskap aanwend om eintlik oor 'n periode mense op te voed om hulle ook uiteindelik te vermaak en in hierdie proses ook entrepreneurskap te skep. So kultuur en kuns kan gebruik word tot 'n baie groot mate om ons gebied te konsolideer, te verbeter. So ons wil net baie dankie sê vir die ondersteuning wat ons tot dusver gekry het. Wat ons nou nodig het, is ons het die hulp van ons sakeleiers nodig. Ons het die hulp van ons sakegemeenskap en ons ander gemeenskapsorganisasies, kerke, skole, besighede. Al die organisasies in hierdie omgewing moet nou bydra dat ons hierdie inisiatief kan neem en daarvan 'n uitstekende sukses kan maak, sodat ons in 'n sekere sin weer kan slaag daaraan om Belleville
Perro, die hele groter Tygerberg area, die Voortrekkerweg corridor, als een cultuurdestinatie, als een cultuurbestemming te kan vestig en uit te bou. Hi, my name is Marika van Heerden. And my name is Yolandi Rabi. And we are the two principals of the Stage Performing Arts Studio in Durbanville. We studied drama at Stellenbosch. Yes. And we decided that we would love to perform together. And that passion just grew, absolutely, into a performing arts studio. And 165 beautiful students. That's our students at the Stage Performing Arts Studio. Ons bied aan klasse in dans, drama en sang en dan het ons ook 'n voltydse performing arts kursus vir naskoolse studente. So matriek is 'n vereiste, dan moet hulle ook 'n audisie aflê en dan kan hulle 'n volwaardige 3-jaar kursus in die performing arts by ons kom studeer. Mens kan drama op skool neem en jy kan sangklas op skool as 'n vak neem. Dis daar, maar daar's nie genoeg praktiese ondervinding nie. En daarom het ons gevoel daar's 'n gap in die mark vir kinders om nog ekstra ondervinding te kry en dis te kan kom na 'n plek waar hulle self en hulle passie kan uitleef in drama en in dans en in musical theater en alles. So dit is hoe ons die gaatjie in die mark gesien en ons het hom gegryp en ons is regtig so 'n groot familie hier so by the stage. Dit is heerlik om te doen wat vir jou lief is. Absoluut, dis nie 'n werk nie. Dit is 'n stokperdjie wat 'n werk geraak het, maar dit is ons groot passie. Geen droom is ooit te groot nie. Want toe ons begin het, het ons ook gedink maar ons droom nou baie groot. Sal ons dit ooit kan doen? En mense eet 'n olifant stuk vir stuk. So ons het net besluit, kom ons begin klein. Kom ons begin met in 'n garage en ons gee ons klasse in die garage en ons twee perform ook self. En toe die volgende oomblik het ons besef maar die garage is nou net te klein en die droom is nog steeds net so groot. So kom ons beweeg uit. En van daar af het ons drome regtig net vlerke gekry. So ek dink mens moet in jouself glo en 'n mens moet groot droom en 'n mens moet alles aangryp. Ons jongste drama student is 3 jaar oud. Die docent leer letterlik amper vir die kind praat ook, wil ek sê. En as ons luister hoe hulle drama het, dan weet ons nie eintlik wie geniet dit meer, die docent of die kind nie. So ek weet by die drama is 'n 3-jarige ouderdom, by sang is dit 'n bietjie moeiliker, want hulle moet obviously kan lees. Dit is makliker vir hulle om die sangoefeninge en die woorde van die liedjie te leer as hulle al kan lees. So ons vat vir hulle so van 5-6, ek sal sê graad 1, maar party van die kinders is braai smarties, so hulle kom al van 5-jarige ouderdom af vir sangklasse. Ja, en dieselfde met dans ook. Dans kan jy ook as jy jonk nog is. As jy voel jy 'n bietjie van 'n ritme in jou lyfie, dan kom die kindertjies en dit is ook al van 3 jaar af. Ja. So definitief, daai boompie is baie jonk en hy word al gebuig op 3 jaar geouderdom hier by ons. En dan bou ons nog steeds en ons buig nog steeds op so 70-jarige ouderdom aan die boompie. Absoluut, ons het verskriklik baie volwasse klasse ook in drama, dans en sang. Baie volwassenes voel hulle het nooit die geleentheid gehad nie of hulle soek net 'n stokperd om een keer 'n week hiernatoe te kom en net 'n absolute passie vir dans, sang of drama uit te leef en kreatief te dink vir 'n halfuur of 'n uur. Te vergeet van alles en net upliftment. Ja. Every year we run a fantastic holiday program here at the stage. Our program consists of drama, dance and vocal classes. It will run the first week of the holiday from 3 until 7 July, where the classes will happen during the day and then we put on a fabulous showcase the Friday evening here in our theatre at the stage, and all the students that complete the workshop successfully will also receive a certificate of successful completion. For more info, you can please check out our website on www.thestage.co.za or contact us at info@thestage.co.za. So while Marika is going to be busy running the holiday workshop, I will be accompanying, yes, for the stage students that will be participating in the World Championships of Performing Arts in Los Angeles in America. Hollywood!
So yes, we are going to Hollywood. So they received their South African colors and they are going to Los Angeles to participate with 63 other countries in the World Championships of Performing Arts. And if I can just brag a little bit, one of our students, he was actually the overall best performer, grand champion of the South African Championships, and he won a fully paid trip to Los Angeles. Wow! So yeah, so he is the top actor and vocalist in South Africa at the moment. He's 17 years old and he is very excited to show everybody out there that he is a stage student and that he is really talented. Yes, Hollywood. Ek is 'n derde jaar student by die stage. Ek word Saterdag, Sondag 21. So yep, en ek doen drama, vocals en musical theater en dans. Yes, and my name is Braden Bass. I am 17 years old. I'm a first year at the Stage Performing Arts Studio. I do drama, singing and acting as well. A lot of performers say that they like to show people what they have, but I would like to show them what they can do as well. So the message for me is basically like, this is what I do and this is what I love doing, so I'm going to work hard at it and so can you. So that's why I love performing. And yeah, Jermaine? Yeah, mine is a bit anders. Alle jare wou ek mense vermaak. Dis wat ek wil doen. Ek wil mense laat lag, mense laat huil op dieselfde tyd. En dis ek kry so 'n warm gevoel as ek sien hoe huil iemand en dit is my skuld dat hy persoon huil. Dit klink dalk nou snaaks, maar ja, dit is vir my die een ding om in mense se harte in te klim op die verhoog. En of 'n goeie reaksie, meestal hopelik 'n goeie reaksie. Alles het trane, alles het hulle lag en dan huil hulle. Joyful tears. Yes, tears of joy. Die kompetisie het maar vir ons almal omkant gevang. Ons het maar net ingeskryf, gewonder wat dit presies is en toe gaan ons deur na WP toe. Toe moet ons SA's toe gaan en toe kry ons daai ticket vir Hollywood. Yes. So ja, dit het maar net, dit het so vinnig gebeur en die geleentheid is, dit was voor ons en ons moes dit gryp. Yeah, it's so cool because all of the people that went who qualified, we got medals. So it wasn't a situation of we just qualified, we got. Yeah. We actually did pretty good. So. Yeah. From Durbanville to Hollywood. LA! My name is Teresa Ace, and I have the privilege of being the ward counselor for Ward 112 Durbanville, which includes the area of Aurora, Durbanville CBD, Morningstar and surrounding areas. I am also the portfolio chair for corporate services in the city of Cape Town. Die Durbanville gemeenskap het al lank die behoefte uitgespreek vir 'n plaaslike fees. En na vele denke en werkswinkels het ons met die wonderlike konsep voor in dag gekom om 'n Durbanville on route fees aan te bied. En dit laat toe dat verskeie besighede, verskeie besienswaardighede almal 'n roete identifiseer en dat ons sodoende dan Durbanville bemark. The Durbanville En Route Festival is a festival to celebrate local tourism and local small business and entrepreneurs. It starts on the 24th of June and will proceed until the 30th of June. And what we will be doing is promoting various routes of interest as indicated on our brochures and pamphlets, where we highlight all the interesting facts in Durbanville. We include a wine route, a cycling route, a heritage route, a coffee shop route, and wonderfully new is the vintage shop route, and a theatre and arts route. One of the highlights of the Durbanville En Route Festival is the participation of all the wine farms in the Durbanville Wine Valley. They have produced a program of interesting cuisine and activities which include bottling your own wine, having food and wine pairings, having sweets and pairings, and I would encourage all to look at the program and to select the activity they wish to partake in. And this will be available from the 23rd to the 30th of June. Information is available on our Facebook page and on the website.
My name is Arisa Voges. I'm principal of the Hugo Lambrechts Music Center in Paro. The Hugo Lambrechts Music Center also hosts the Hugo Lambrechts Auditorium, which is a world-class auditorium custom-built for classical music performance. Die Hugo Lambrechts Music Centrum is 'n Wes-Kaap onderwysdepartement music centrum. Ons bied baie geleenthede aan konserte, die lokale is in groot in aanvraag vir al die groot kore voordat hulle oorsee gaan om oorsee te gaan sing, doen hulle gewoonlik hulle konserte hier. Byvoorbeeld die 2 Julie weet ek doen die Stellenberg Meisieskoor doen hulle hulle groot gala konsert hier voor hulle oorsee vertrek. Die Tygerberg Kinderkoor byvoorbeeld oefen op ons perseel. Hulle doen al hulle gala konserte ook hier by ons. Daar's binnekort ook een laaste naweek in Junie is hulle byvoorbeeld hier. Ons bied konferensies aan. Ons het baie vergaderings. Die stad Kaapstad gebruik het baie, die onderwysdepartement gebruik het baie. Maar wat die sentrum aan betref, wat die musieksentrum aan betref, gee ons gespesialiseerde musiekonderrig. Ons het nou uitgebrei en ons bied dit ook vir volwassenes aan. Ek sê altyd, niemand is ooit te oud of te jonk om met 'n musiekinstrument te begin nie. Soos wat tyd aangestap het, het 'n groter nood ontstaan om ook algemene musiekonderrig te gee in instrumente soos klavier, teorie, sang, gitaar. Dit is waar die groot navraag is op die oomblik, of die groot aanvraag is. So die op hele spektrum van instrumente wat hier aangebied word, het mettertyd uitgebrei. Dit is in vandag se tye so essensieel om die kunstewêreld en die besigheidswêreld te versoen. Ek dink ons kan almal by mekaar leer. Die besigheidswêreld kan leer om meer saam te werk as 'n span. Ek bedoel, wat is 'n beter beeld van 'n span wat saamwerk as 'n simfonieorkes wat saam musiek maak met die hulp van 'n dirigent wat sy spanleier is. Maar terselfdertyd moet die kunstewêreld leer om meer finansiëel volhoubaar te dink. Maar aan die einde van die dag, soos ek gesê het, is dit daai goue middeweg. Jy loop bietjie met 'n been in albei wêrelde en jy moet maar kyk wat vir jou werk, want jy kan nie net suiwer besigheidsbeginsels toepas nie. Daar moet 'n mate van ontwikkeling, gemeenskapsbetrokkenheid wees, maar dan moet ook 'n waardering wees vir estetika. Churchill het 'n baie bekende gesegde gehad wat hy gesê het in die Tweede Wêreldoorlog toe hulle al die befondsing vir die kunste wou sny. What are we fighting for if it's not for people or for your humanity? Want ek dink die groot waarde van die kunste lê daar in wat dit vir humanity beteken. So ons kan nie net altyd kyk na die geld en na die besigheidsaspekte nie. Ons moet ook kyk na die mens en die voortbestaan van die mens, en dit is waar die kunste so is essensiële rol het om te speel. The highlights for the rest of the year that we are looking forward to is the Hugo Lambrechts annual concerto festival, which takes place on the 27th of August. This gala event gives young performers the opportunity to perform as soloists with the Hugo Lambrechts Symphony Orchestra, to other very important events on our calendar. Are the 2 big national music competitions. The one is the music competition for primary school learners. It's called the Samro Hibbert van der Spuy National Music Competition. It takes place at the end of September and it gives young primary school learners the opportunity to compete at national level for through 4 rounds to be laureates of the competition. And the other competition is the National High School Music Competition, it's known as the National Youth Music Competition, which takes place at the beginning of October, and it is a similar event. It gives the young high school learners up to the age of 18 the opportunity to perform at national level, with a difference that the last round is actually a live round where they perform as soloists with an orchestra, in this case the Cape Philharmonic, conducted by Brandon Phillips.